So siddig gaan ons harte stil maak voor die Here, dan gaan ons net saam tot die Here nader in gebed en ook vir die Here vra om vanmôre ons te besoek deur die werking van sy Gees in ons midde. Ons Hemelse Vader, daardie pragtige lied sê, Here, ons nader u troon, nie deur ons werke gedoen, maar deur genade en genade alleen. Here, ons nader u troon. Vader, ons dink vanmôre aan die moeitevolle lyde van Christus aan die kruis. En ons besef dit was die prys wat hy betaal het aan die kruis op Golgotha, wat vir ons die weg gebaan het, om vanmôre in die allerheiligste in te beweeg en u ons Vader te mag noem, deur die soenverdienste van Jesus aan die kruis. Dankie dat ons vanmôre kan weet ons is geklee in die kleed van Christus se geregtigheid, verseël deur die Heilige Gees met die bede, dat u ons sal verhoor, Vader, deur u Seun, ook in die kragvolle werking van u Gees in ons midde. Baie dankie vir die besondere belang wat u het by u kinders. Dankie vir die besondere belang wat u het, Here, by die samekoms van u kinders, by die gemeenskap van die heiliges. En ons vra, Here, dat u dit baie stil sal maak in ons gemoed, en dat ons vanmôre sal hoor wat die Gees aan die gemeente wil sê. U gebruik eenvoudige mense om u waarheid te verkondig. U sê vir ons in die woord, u gebruik die dwaasheid van die prediking om die wat glo te red. En daarom, Here, eer ons u dat Paulus en Apollos, Gerard en enige ander prediker is niks, maar Christus is alles. En daarom verkondig ons Christus en hom as gekruisigde. Hierdie gemeente sal ontstaan, Here, en die voortbestaan van hierdie gemeente sal absoluut gaan oor die verkondiging van die woord en die verhoging van Christus en die pleidooi dat u Gees kragtig in ons midde sal werk deur mense te transformeer, ons siele te red, ons te heilig, sodat ons meer kan word soos ons Here Jesus Christus. Ons wil nie net vanmôre vir onsself bid nie, Here, ons bid vir elke ander Christus belydelike kerk in ons omgewing, in ons dorp, in ons land, waar u woord vanmôre van kansel sal uitgaan. Here, sal u in besonder deur u Gees in harte kom werk. Sal u asseblief u predikers gebruik, sal u die waarheid van u woord kom seën, sal u mense kom opbou in die allerheiligste geloof. En ag dierbare Here, dat daar blydskap in die hemele sal wees oor 'n sondaar wat hom vandag tot u bekeer. Ons pleit ook nou, Here, waar ons met u woord besig gaan wees vanmôre, waar ons verder sal aangaan met ons reeks uit die boek Genesis, dat een besonder deur die woord met ons sal spreek. Dit is so belangrik om te verstaan en te weet dat die betroubaarheid van die woord van God is die betroubaarheid van God self. U praat nie met ons op 'n ander manier nie. Al hierdie sogenaamde apostels en profete wat sê, God het vir my gesê, om vir julle te sê, leenaars, doemprofete, bose mense wat in die naam van die Here iets wil sê wat die Here nooit gesê het nie. Al wat ons kan doen is om u geopenbaarde wil te verklaar vanuit u woord. Here, soos opgeteken in die blaaie van die Bybel, ons kan niks daarbey byvoeg nie, ons kan niks wegvat nie. Daarom bid ons vir u wysheid. Daarom bid ons dat u elke ander gemeente waar u woord in waarheid sal uitgaan, in besonder sal seën. Vir hulle wat met die leuen besig is, bid ons, Here, die hulle oë sal open vir u waarheid. Die feit dat ons vanmôre gered is, die feit dat ons vanmôre u woord liefhet, is nie omdat ons goed is nie, is nie omdat ons so slim was dat ons dit kon verstaan het nie. Dis genade onbeskryflik groot wat u aan ons bewys het. Daarom bid ons ook vir ander. Ons vra nou, Here, dat u ons harte sal stil maak, dat u werklik vir ons atmosfeer sal skep waarin ons kan luister, en Vader, dat u ons hier sal uitstuur met brandende harte, sodat ons lewende getuies vir u kan wees in hierdie donker wêreld. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word vir u geskenk van God ons hemelse Vader, en ook van ons dierbare Here Jesus Christus, en dit word kragtig menigvuldig deur die werking van sy Gees hier by ons. Amen. Ons gaan vanmôre 'n samevatting van die wet van die Here met u hanteer. Ons lees daaruit Matteus 22, die 34ste tot die 40ste vers, baie besondere gedeelte, en hierdie gedeelte gaan maar oor die samevatting van die 10 gebooie soos ons vind daar in Eksodus 20. En kom ek lees vir u wat staan hier, baie bekende gedeelte, maar 'n baie treffende gedeelte ook. En toe die Fariseërs hoor dat die Sadduseërs die mond gestop het, het hulle almal saam vergader, en een van hulle, 'n wetgeleerde, het 'n vraag gestel om hom te versoek en gesê, Meester, wat is die groot gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand
Dit is die eerste en groot gebod, en die tweede wat hiermee gelyk staan. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. Nou, soos jy weet, was die Fariseërs en die Sadduseërs vyande van mekaar. Die Fariseërs het geglo aan engele, opstanding, al daai dinge. Die Sadduseërs het nie daaraan geglo nie. Maar toe dit kom by die Here Jesus, het hulle saam vergader, hulle het opgestaan teenoor hom. En hulle het 'n vraag gestel om hom te versoek. Hierdie versoeking was gewees om te betrap op 'n woord wat hy sou sê, sodat hy hom kon aankla. Die vraag wat hulle vir hom vra is: Here, wat is die groot gebod in die wet? Kies vir ons 1 uit die 10. Sê vir ons, wat is die belangrikste? En eintlik met die gedagte dat ons u kan aankla. Jesus antwoord en sê, jy moet. Dis ononderhandelbaar, vriende. Luister, baie keer sê mense, Jesus nooi jou om tot bekering te kom. Nee, hy gee jou die opdrag om tot bekering te kom. Hy sê vir jou, bekeer jou, want die koninkryk van die hemele het naby gekom. Dis 'n opdrag wat God ons gee. Ons moet hom lief hê, met ons hele hart, met ons hele siel en ons hele verstand. Dis die eerste en groot gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Jy kan nie God lief hê en jy haat jou naaste nie. Jou naaste is verskillende mense, die naaste aan jou in jou huis, die mense in jou omgewing, jou bure, en dan selfs jou vyande moet jy lief hê, sê die Bybel. En daarom belangrik om hierdie groot waarheid raak te sien. Die Here sê aan hierdie twee gebooie hang die hele wet en die profete. En daarna was die Fariseërs en Sadduseërs se monde stil, doodstil, want God het gepraat. En dis presies dieselfde woord vanmôre vir my en jou. Ons moet die Here ons God lief hê, en dan ons naaste soos onsself. Mag die Here vir ons genade gee. Dit is nie in ons krag om dit te doen nie. Dis alleen deur die krag en instaatstelling van God, deur sy gees in ons harte. Ons gaan vanmôre staande belydenis doen van ons algemene ongetwyfelde Christelike geloof. Elkeen gaan in sy hart saam met my hierdie woorde spreek. Daarna gaan ons spontaan saam sing van Gesang 245, die 4 verse soos aangebring. Kom ons staan. Vriende, met ons hele hart bely ons dat ons glo in God die Vader. Hy is die Almagtige, hy is die skepper van die hemel en die aarde. Ons glo in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is uit die Heilige Gees en gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en neergedaal het in die onderste dele van die aarde, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees en ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Nou vriende, ek vra julle dat u vanmôre die woord van die Here sal oopmaak by Genesis die 5de hoofstuk. By Genesis die 5de hoofstuk, ons is besig met die reeks boodskappe vanuit die boek Genesis, en dan so af en toe werk ons 'n Psalm in, by van die oggenddienste. Ons het laas week gepraat oor Psalm 41, dat die Here ook vir Dawid op sy siekbed ondersteun het, 'n besondere boodskap ook, waar die Here ons kom bemoedig het, in die feit en wete dat hy ook by ons is, wat ook al ons stryd, en wat ook al die probleme, en waar ook al ons deurgaan. Nou vanoggend kom ons by die eerste geslagregister uit, vriende. Nou, 'n geslagregister bevat name van mense wat geleef en gesterf het. Nou, u kom seker agter dat u besig is om graf toe te beweeg. Dis iets wat u en ek moet verstaan. Die eerste geslagregister in die Bybel is baie duidelik opgeteken, en die rede waarom die Here dit opgeteken het, is om aan ons die waarheid van Numeri 23 vers 19 te openbaar. En hierdie Numeri 23:19 sê, God is geen man dat hy sou lieg nie, of 'n mensekind dat dit hom sou berou nie. Sou hy iets sê en dit nie doen nie, of iets spreek en dit nie waar maak nie? Vriende, ons onthou toe die Here Adam en Eva geskaap het, ons het alreeds daaroor gepraat, het die Here vir hulle baie duidelike opdrag gegee. Genesis 2 vers 16 en 17. Die Here het aan Adam en Eva gesê, van al die bome van die tuin mag jy vry eet, maar van die boom van kennis van goed en kwaad, daarvan mag jy nie eet nie, want die dag as jy daarvan eet, sal jy sekerlik sterwe. Daarom is die geslagregister in Genesis 5 vir ons opgeteken, want God kan nie lieg nie. As God iets sê, dan doen hy dit. Adam en Eva kry die opdrag van God, julle eet nie van hierdie vrug nie. Adam en Eva rebelleer teen die Here, hulle volg die dwaase raad van die Satan, hulle eet van hierdie vrug. Die Here kom soek hulle in hierdie tuin en vra, waar is julle, kruip julle weg vir my? En hulle sê, Here,
ons is naak. Die Here sê, wie het aan julle geopenbaar dat julle naak is? Het julle van die vrug geëet? Het God kennis nodig gehad? Nee, hy het geweet. Maar die mens in erkenning staan en sê, Here, ons het van die vrug geëet, maar ek wil net vir u reg help, dis die vrou wat u my gegee het. Sy het vir my gegee, en Eva sê, nee, Here, ek is ook onskuldig, dis die slang wat u gemaak het. Per implikasie, Here, dis u skuld dat ons in hierdie situasie sit, en het ons vir u gesê dat die Here hulle nie verskoon het, met al die verskonings wat hulle gemaak het nie. Die Here sê vir hulle, ek het vir julle bevel gegee, julle het hierdie bevel oortree, en vir hierdie oortreding van julle sal julle sekerlik sterwe. Vriende, hierdie sterwe waarvan die Bybel praat, was tweeledig gewees. In die eerste plek geestelik was die verhouding tussen die mens en God gebreek. Ons lees daarvan in Efesiërs 2 vers 1, die Here sê, ons is nou dood deur die misdade en sondes. Luister vriende, die groot verskil tussen ons en baie ander kerke. As ek praat van ons, praat ek nie van ons gemeente noodwendig nie. Ek praat van die protestantse kerke of die gereformeerde kerke is, dat die oorgrote meerderheid sê ons is nie geestelik dood nie. Ons almal het in 'n mate aptyd vir God, en op die regte tyd, op die regte oomblik, op die regte geleentheid sal ons 'n keuse maak vir die Here. Die Here sê, die dag toe Adam en Eva sondig, voortaan word elke mens gebore in sonde, in rebellie teenoor God, geestelik dood. Daar is geen aptyd vir God nie. En as ons maar dink aan die gedagte van liggaamlik dood en geestelik dood, een en dieselfde ding. Jy gaan nie met 'n dooie mens kan praat nie. Jy gaan nie met 'n dooie mens kan kommunikeer nie. Daarom, geestelike lewe begin wanneer God deur sy gees in my hart sy waarheid kom openbaar. En by my daar die wonderlike genade kom skenk om uit te roep om genade, om redding te ontvang. Liggaamlik sê die Bybel vir ons, hulle sou sterwe, en u sal sien, ons word ouer en sal later sterwe, want die Bybel sê, dis die mens bestem om eenmaal te sterwe. Hierdie woordjie bestem is die woordjie appointed. Nou, ons almal was al by die dokter. Jy maak 'n afspraak by die dokter vir 11 uur, as jy 11:30 ingaan, is jy gelukkig. Ek ouens kan nie horlosie, iemand moet hulle gaan leer hoe werk 'n horlosie. En dan van daar af moet hulle die pasiënt behandel, maar die beginsel net, die Here sê vir ons, hierdie afspraak wat die Here moet ons maak met die dood, hy gaan nie laat wees nie. Dit gaan nie 'n dag te vroeg wees nie, dit gaan nie 'n dag te laat wees nie, dit gaan nie 'n uur te vroeg of uur te laat wees nie. Maar die dood geestelik en liggaamlik het ingekom die dag toe Adam en Eva gesterf het, en dit bring ons by hierdie geslagregister. Hoofstuk 1 skape die Here, hoofstuk 2 is 'n vertelling van hierdie skepping, so bietjie meer inligting wat die Here ons gee. Genesis 3 die sondeval, Genesis 4 Adam of Kain slaan van Abel dood, Genesis 5 die geslagregister van Adam. En ag vriende, ons het nodig om vanmôre te sien dat hierdie waarheid in God se woord opgeteken is, en ons gaan vanmôre kyk hoe dit op ons lewe van toepassing is, want u en ek word ook geestelik doodgebore, en u en ek sal ook liggaamlik sterwe. Net so een vraagie wat ek wil beantwoord voor ons verder aangaan. Mense vra my, wanneer hulle die geslagregister lees, het die mense regtig so oud geword? 900, 800, 700 jaar. Wat dink u? Ja, die Bybel sê so. Onthou die effek van die sondeval, die Here die mens geskaap om nooit te sterwe nie. Die Here het die mens geskaap in volmaaktheid, in heiligheid. Die Here die mens geskaap sodat die mens nie moet sterwe nie. Na die sondeval het die skepping nie in een oomblik agteruit gegaan en al die dinge gebeur nie. Wat lees ons in die Bybel? Die eerste geslagregister sien ons hoe oud hierdie mense geword het. Na die sonvloed het daar 'n geweldige effek op hierdie aarde en die hemelruim gekom. Nou sien ons na die sonvloed 120 jaar. En dan lees ons in Psalm 70, en as die sterk is 80. En my skoonma het 86 geword. Sy was baie sterk. So die hele gedagte net. Die Here is baie duidelik daaroor, dat na hierdie sonvloed, ons gaan nou oor praat wanneer ons by Genesis 6 kom, het die jare van die mense verminder op aarde, soveel so, 70 is die sterk is 80, met die uitsondering mense wat bietjie ouer word. En dit bring ons by ons skriflesing van vanmôre, Genesis 5. Ek gaan nie al die verse lees nie. Ek gaan hier en daar verse uitlig. Terwille van die tyd, kom ons lees saam. Dit is die stamboom van Adam, of die geslagregister van Adam. Die dag toe God Adam geskaap het hy hom gemaak na die gelykenis van God.
Ek het daaroor reeds gepraat, vir u gesê wat dit beteken. Man en vrou het hy hulle geskaap en hulle geseën en hulle mens genoem die dag toe hulle geskape is. Toe Adam 130 jaar oud was, het hy 'n seun verwek na sy gelykenis, na sy ewebeeld en hom Set genoem. En die dae van Adam, na die geboorte van Set, was 800 jaar, en hy het seuns en dogters gehad. So dames, as julle enigstens wil kla oor swangerskap, 'n tweede of 'n derde een, dink aan Eva. Sy het heel moontlik 60 gehad, of 80, of miskien 100. Onthou net, in daardie tyd, die liggaam het nie so vinnig verval soos nou nie. Maar hierdie wonderlike waarheid leer die Here vir ons, hy het seuns meervoud, en dogters meervoud gehad. God het gesê, vul die aarde en vermeerder, en Adam kom hierdie opdrag na. Vers 5, so wat aan al die dae van Adam wat hy geleef het, 930 jaar, en hy het gesterwe. Toe Set 105 jaar oud was, het hy die vader van Enos geword, en Set het na die geboorte van Enos nog 807 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad. So wat aan al die dae van Set 912 jaar, en hy het gesterwe. Toe Enos 90 jaar oud was, het hy die vader van Kenan geword. En nou spring ons na vers 16 toe, en Mahalaleel het na die geboorte van Jered nog 830 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad, so was dan al die dae van Mahalaleel 895 jaar, en hy het gesterwe. Toe Jered 162 jaar oud was, het hy die vader van Henog geword. En Jered het na die geboorte van Henog nog 800 jaar gelewe, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Jered 962 jaar, en hy het gesterwe. En toe Henog 65 jaar oud was, het hy die vader van Methuselah geword. En Henog het na die geboorte van Methuselah nog 300 jaar met God gewandel, en hy het seuns en dogters gehad. So was dan al die dae van Henog 365 jaar. En Henog het met God gewandel, en hy was daar nie meer nie, want God het hom weggeneem. Nou vriende, hierdie baie besondere gedeelte in God se woord is ook dan die gedeelte wat ons vanmôre gaan hanteer, die tema, en die teks vir oordenking vind ons, hoofstuk 5 vers 24, en Henog het met God gewandel, en hy was daar nie meer nie, want God het hom weggeneem. Die tema van vanmôre se boodskap, leef u net, of wandel u met God? Leef u net, of wandel u met God? Nou sal onthou, ons het so 2 of 3 weke gelede bietjie gepraat oor Kain, en wie kan vir my sê, wat was die tema gewees van Kain se lewe? 'n vermorste lewe. Kain, 'n vermorste lewe. Ons sien die eerste seun op aarde word 'n moordenaar. Hy maak sy broer Abel dood. Uit hierdie jaloesie, omdat God die offer van Abel aangesien het en Kain sin verwerp het. Ons het gepraat oor die vermorste lewe van Kain. In hierdie gedeelte het ons baie name gevind, en daar is nie veel uitgebrei oor hierdie mense se lewe nie. Ons kan nou ietsie van Adam en Eva aflei, maar baie van die ander mense, daar's nie veel oor hulle gesê nie. Maar dis 'n man wat uitgestaan het in hierdie gedeelte, en dis die man Henog. En ek wil vanmôre met u praat, juis omdat ons by die geslagregister stil staan, van hierdie man Adam en die mense wat na hom gekom het. En hierdie man Henog staan uit vir ons, is vir ons 'n kosbare voorbeeld, is vir ons 'n kosbare karakter, wanneer ons vanmôre gaan kyk om ook dan in sy voetspore te volg, soos hy in die voetspore van die Here gevolg het. In my voorbereiding, vriende, het ek bietjie gaan stil staan en gaan kyk na uitsprake van wat mense gemaak het, en jy almal weet wie Napoleon Bonaparte was. Hy was 'n generaal in Frankryk gewees, hy was later ook hulle koning of leier gewees in Frankryk, en hierdie man het op 52 jarige ouderdom, as baie suksesvolle man, het hy gesterwe. Hoor wat was sy woorde gewees net voor hy gesterf het? Hy sê, ek sterf voor my tyd, en my liggaam sal aan die aarde teruggegee word om vir die wurms kos te wees. Is nie 'n lekker gedagte nie, né? Hy sê, dit is die lot wat binnekort op Napoleon wag. Geweldig suksesvol op aarde. Ons kyk vandag in die geskiedenis terug na hom en ons sê, wow, kyk hoe baie het hierdie man bereik in so kort tyd, en hierdie man se uitspraak voor hy sterwe is, my liggaam sal na die aarde gaan en die wurms sal my opeet. Dis die lot wat op Napoleon wag. 'n karakter wat geleef het en gesterf het, daar is geen hoop vir hom gewees nie, omdat God afwesig was in sy lewe. Die man Job wat deur baie stryd en beproewinge gegaan het,
Hy skryf aan die ander kant en hy sê in Job 19:25, maar ek weet, my verlosser leef, en hy sal as laaste oor die stof opstaan, en nadat hulle so my vel afgeskeer het, sal ek nogtans uit my vlees God aanskou, hom wat ek sal aanskou, my ten goede, en my oë geen vreemde nie sal sien, my niere versmag van verlange in my binneste. Job gaan deur hierdie geweldige stryd, sy liggaam is siek, van kop tot tone, met swere, en al hierdie dinge wat moet hom gebeur het, en sy gesin wat, meeste van sy kinders wat gesterf het, sy vee wat gesteel was. En Job anderste as Napoleon, luister, Napoleon sit in hierdie, kom ons sê paleis, hy's leier in Frankryk, hy het alles wat die mens wil hê, en hy sê, my liggaam gaan aarde toe, en die wurms gaan het opvreet. Job sit en krap sy swere met 'n potskerf, en hy sê, ek sien uit om my meester te sien. As hierdie liggaam afgebreek word, en ek sterwe, is ek nie hopeloos in die grond, en ek wag dat die wurms my opeet nie. Nee, ek gaan die Here sien in sy heerlikheid, en ek gaan by hom wees. Dis nie omdat Henog gedink het dat hy, of verskoon, Job gedink het, hy gaan op 'n ander manier sterf, of dat Job nie gedink het dat daar hierdie proses is waar jou liggaam verteer word en in die graf gaan nie. Die gedagte is net, Job het geweet, na hy gesterf het, is daar vir hom hoop in die Here Jesus Christus. En dit bring ons by Henog uit. Die Bybel sê vir ons, en toe Henog 65 jaar oud was, het die vader van Methuselah geword, en Henog het na die geboorte van Methuselah nog 300 jaar met God gewandel, hy het seuns en dogters gehad, so was dan al die dae van Henog 365 jaar. En Henog het met God gewandel, en hy was daar nie meer nie, want God het hom weggeneem. Nou vriende, dit was die uitsondering op die reël. Ons weet van 'n Elia wat weggeneem is deur die Here, ons weet van 'n Henog wat weggeneem is deur die Here, maar die gedagte wat my getref het, is dat Henog, terwyl hy op aarde was, met God gewandel het. Soos 'n Job van ouds, het Henog ook hierdie vaste vertroue gehad in hierdie God, wat skepper is, wat redder is, en wat onderhouer is. En die Engels het my baie getref, en ek gaan vir u dit probeer lees. After the birth of Methuselah, Enoch lived another 300 years in close fellowship with God, and all the years of Enoch's life were 365. He enjoyed a close relationship with God throughout his life. Then suddenly he disappeared because God took him. Hierdie woorde, a close relationship with God throughout his life. Dis waaroor dit vanmôre gaan. Ons het hierdie geslagregister gelees en luister. U en ek gaan ook een of ander tyd 'n geslagregister hê. En my en jou naam gaan ook daar staan, Gerard Bekes, en dan die tweede geslag Gerard Bekes, en die derde geslag, en so gaan ons name staan, en die vraag is, wat se getuienis gaan ek nalaat? Gaan dit wees soos 'n Kain, 'n vermorste lewe, of soos 'n Henog wat 'n noue verhouding met God gehad het, en saam met die Here gewandel het? Daarom moet ons vanmôre 'n bietjie kyk, leef u en ek net, of wandel ons werklik met God? Gaan ons lewe oor die hier en nou, oor hierdie stryd om oorlewing, oor wat ek by mekaar kan maak op hierdie aarde, of gaan dit oor, wandel ek met God? Ek is tans besig om 'n boek te lees oor the Battle of the Mind, die oorlog wat hier tussen ons ore aan die gang is. U sal met my saamstem, hier is die grootste oorlog, en die môre as jy opstaan tot vanaand as jy gaan slaap, is hier die intense stryd in jou gedagte. En hierdie boek die hoofstuk wat ek gisterand gelees het gegaan oor Kolossense 3, vers 1 en 2. As julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo. Bedink die dinge daarbo. Met ander woorde, kinders van God is mense, wat soos 'n Henog, nou saam met die Here wandel, ons dink die dinge daarbo, ons soek die dinge daarbo, sodat ons bruikbaar kan wees op aarde. Luister, as jy nie gereeld jou gedagte in die heerlikheid het nie, gaan jy sukkel om op aarde sin te maak van alles wat hier gebeur. Die probleem is dat ons word so vasgevang met al die dinge wat hier aangaan, dat ons vergeet ons is op pad na ewige heerlikheid. En ons vergeet dat ons eintlik in 'n close relationship with God moet wees. Hierdie woordjie gewandel beteken, dit dui op 'n voortdurende proses waar ek loop, vorentoe beweeg, waar ek van een plek na ander gaan,
Dit kan vinnig of stadig wees, dit kan alleen of saam met iemand geskied. Die gedagte van wandel, die Here probeer dit prakties maak. As ek vir my vrou sê, kom ons gaan loop 'n stukkie langs die see, soos ons een van die dag gaan, as die Here ons spaar, dan beteken dit, sy sê altyd vir my, luister, ek jy vanmôre klaar gestap, maar dan het jy al jou energie uitgewerk, ek gaan net saam met jou wandel. Ek gaan nie saam met jou loop teen daai spoed wat jy loop en probeer op die einde van die dag 'n rekord opstel nie. Wandel beteken, dan gesels ons met mekaar. Ons praat oor die lief en leed van die lewe. Ons praat oor al die uitdagings en die begrip, die gedagte wat die Here vir ons hier wil deurgee, is baie dieselfde, dat ons moet wandel met die Here. Daar moet 'n daaglikse saamstap met die Here wees. Hebreërs 11 vers 5 sê, deur die geloof is Henog weggeneem om die dood nie te sien nie, en hy's nie gevind nie omdat God hom weggeneem het, want voor sy wegneming het hy getuienis ontvang dat hy God behaag het. En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag, want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat na hom soek. Ek het vanmôre 'n boodskap beantwoord van iemand wat vir my boodskap gestuur het, wat inskakel op ons sosiale media, en hulle vra vir my, hoe kan ek seker wees dat ek aan die Here behoort? Hoe kan ek seker wees dat ek myself nie mislei? Dat ek nie in 'n illusie verkeer rondom my redding, rondom my wandel met God nie. En die antwoord is eenvoudig, vriende. As ons geklee is in die kleed van Christus se geregtigheid, dan staan ons voor God volmaak in Christus. En die vraag is, hoe weet ek dit? Jy glo dit, want God sê so. Luister, jy gaan nie een of ander wonderwerk van die hemel kry, of 'n engel wat in jou oor gaan blaas en vir jou sê, luister, jy is nou reg met God nie. Jy glo dit, want God sê so, en hy kan nie lieg nie. Jou werk en jou lewe sal prakties wys, of daar 'n verandering gekom het, maar ek hoop nie ek soek na volmaaktheid nie, want volmaaktheid sal nie hierdie kant van die graf bereik word nie, maar ons jaag daarna, ons streef daarna. Henog het getuienis ontvang, dat hy God behaag het. Die getuienis wat ons ontvang, dat ons God behaag is, deur ons lewe, deur ons wandel. Kan jou vriende na jou kyk? Kan jou familie na jou kyk en hulle sê, luister, my maat nuut geword. My pa praat anders. My broer is weird. Hy lees die Bybel, en hy gaan kerk toe op 'n Sondag. Weet jy wat's fout met hom nie? En dan begin hulle nuuskierig raak en die Heilige Gees oortuig en die Heilige Gees trek hulle en baie keer kom van die familielede tot bekering. Dit is wat dit is om 'n getuienis van God te ontvang. Ek glo sy woord dat hy my vergewe het en in hierdie geloof wandel ek. En my lewe verander en daar word meer en meer van Christus in my lewe geopenbaar. Kom ons kyk dan vanmôre, waar begin 'n wandel met God? Waar begin 'n wandel met God? Die Bybel sê vir ons in Amos 3 vers 3, sal twee met mekaar wandel tensy hulle eers afgespreek het? Sal twee met mekaar wandel tensy hulle eers afgespreek het? Ek onthou die dag toe ons getroud is, moes ek al gevra het. Hoor hierso, daai dag en datum, is jy beskikbaar? Het jy iets anders om te doen, want ek het 'n goeie voorstel vir daardie dag. En sy die voorstel aanvaar en ons is getroud die 4de Mei 1989. Is dit so lank terug of 90? Maar in elk geval 1991. Ek wil net my vrou so 'n bietjie laat wonder het. Sal twee saam met mekaar wandel as hulle nie eens afgespreek het nie? Vriende, dieselfde in die geestelike lewe. Alhoewel die Bybel nie in detail vertel hoe Henog tot bekering gekom het nie, sien ons dit uit die getuienis wat God self oor sy lewe gee. Die dag as jy gered word. En baie keer onthou mense nie hulle presiese dag en datum nie, maar hulle weet hulle lewe het verander, hulle weet hulle het hulle sonde bely, hulle weet hulle het uitgeroep. Baie keer 'n paar weke aanloop na hierdie geleentheid waar hulle besef, maar hoorie, ek is skuldig voor God en ek is onder sy toorn, maar daar is 'n verlosser, Jesus Christus, wat vir my gesterf het. Die Bybel gee nie vir ons die detail van Henog se bekering nie, maar ek vra vir jou vanmôre, het jy al God se roepstem gehoor? En jy kan vir my sê, maar hoor hierso, ons hoor nie meer God se stem nie. Ja, jy hoor hom, deur sy woord. As hy vir jou sê, jy moet jou sonde bely en laat staan, het jy al ag gegee en gesê, Here, ek hoor. Want die Bybel sê, hoe lieflik is die voete van hulle wat die evangelie van vrede verkondig. As jy vanmôre die Here nie ken nie, is vanmôre God se roepstem vir jou. Bekeer jou tot God. Kom op 'n punt en sê, Here, ek is 'n sondaar, ek is skuldig voor U. My lewe is 'n gemors.
Ek vra dat U my heel kom maak, kom nuut maak, my van my sonde vergewe, my kwytskeld van my skuld, my vryspreek van my sonde. My kindskap gee dat ek ook kan weet ek is vrygekoop, ek is nuut gemaak deur U. So ons dink aan die apostels, die Here loop verby Petrus en hy sê, volg my. Petrus los en hy volg. En so lees ons van Johannes. En so lees ons van die verskillende apostels, hoe die Here hulle geroep het om hom te volg. Ons dink aan die vrou by die put van Samaria. Sy kom na hierdie put met daardie kruik op haar skouer, want sy wil nie water skep op die normale tyd nie, want sy is te sondig. Haar lewe is bo, sy het baie mans in haar lewe gehad. En daar wag Christus vir haar. Later sien ons sy los hierdie kruik by die put en sy hardloop terug na die dorp en sy sê, ek het die Messias ontmoet. Ons dink aan die besetene van Gadara. Toe die dorp uitkom, toe sien hulle hom gekleed in klere en die Here sê vir hom, gaan na jou dorp en sê vir hulle wat Christus vir jou gedoen het. Ek vra vanmôre vir jou, het Christus jou lewe al kom nuut maak? Jy kan nie wandel met God as jy nie eens God ontmoet het nie. Almal is nie normaalweg of van nature kinders van die Here nie. Ons word nie kinders van God gebore nie. Die doop maak ons nie kinders van die Here nie, besprinkeling of onderdompeling. Daar moet 'n ontmoeting wees. Christus in my kom nuut maak. Hoor wat sê die Bybel vir ons. En julle het hy lewend gemaak wat dood was deur die misdade en die sondes waarin julle tevore gewandel het. Volgens die loop van hierdie wêreld, volgens die owerste van die mag van die lig, van die gees wat nou in die kinders van die ongehoorsaamheid werk. Onthou jy hoe jou lewe was? Onthou jy? As jy vanmôre kan getuig, my lewe is anders, dan het Christus jou kom red, jy het hom ontmoet. Daar het hierdie kosbare ontmoeting plaasgevind, waar hy jou geestelike lewe kom gee het. Hoor wat sê die Bybel? Onder wie ons almal ook vroeër gewandel het, in die begeerlikhede van ons vlees, toe ons die wil van die vlees en van die sinne gedoen het. En ons was van nature kinders van die toren, net soos die ander ook. Maar God, die mooiste woorde in die Bybel. Maar God, wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy groote liefde waarmee ons lief gehad het, ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak saam met Christus, uit genade is julle gered. Wanneer het Christus besluit om jou te red? As jy vanmôre gered is, wanneer het hy besluit om jou te red? Voor die grondlegging van die wêreld. Toe Christus aan die kruis hang, het hy gaan sterf vir elkeen wat hy uitgekies het. Elke uitverkorene het hy sy lewe voorgegee. En vanmôre vra jy, maar as ek uitverkorene van God, dan vra ek jou, het jy al uitgeroep om genade? Mense wil te veel beter aan dit wat vir ons in die raadsplan van God verborge is. En hulle wil nie die verantwoordelikheid nakom om uit te roep om genade nie. As jy vanmôre gered is, is dit omdat God jou gered het. Die feit dat jy uitgeroep het om genade is omdat God dit in jou hart uitgestort het. Waarom het dit gebeur op die manier? Sodat niemand kan roem nie. Het jy al gedink as ons onsself gered het? As ons self besluit het? As ons self hierdie keuse moes maak? Ons sou so geroem het aan onsself, dat ons later vir onsself 'n God sou wees. God was ryk in barmhartigheid. En ons eer hom daarvoor. Ons kan net seker wees, ons wandel met God, as ons weet, hy is ons redder, ons verlosser en ons Here. Kolossense 2 sê dit so mooi. En julle wat dood was deur die misdade en onbesneedheid van julle vlees, het hy saam met hom lewend gemaak, deurdat hy julle die misdade vergeef het. En die skuldbrief teen ons, wat met sy insetting ons vyandig was, uitgedelg en weggeruim het deur dit aan die kruis vas te naal, nadat hy die owerhede en magte uitgeklee en hulle in openbaar ten toon gestel, en daardeur oor hulle getriomfeer het. Ek sê vanmôre vir die persoon vir wie ek die boodskap stuur, daar's net een manier hoe ek seker kan wees. Ek is 'n kind van God. God het my sonde in sy seun aan die kruis vasgenaal. En daar het hy oor die Satan getriomfeer. En ek stap onskuldig ander kant uit, omdat Christus die onskuldige vir my die skuldige die prys betaal het. Dis hoekom dit die evangelie is. Dis hoekom dit die blye nuus is. Dis hoekom ons nie werk vir ons saligheid nie, want die eer kom God toe dat hy in sy groote barmhartigheid sy genade oor ons uitgestort het, ons lewend kom maak het, ons 'n nuwe lewe kom gee het, sodat ons dan ook daarin kan wandel. Ek sien die tyd al ons in, kom ons kom by die gedagte uit. As jy vanmôre
bely ek ken die Here? Wat beteken dit om te wandel met die Here? Wat beteken dit om aan te wandel met hom? Ons het gelees en Henog het met God gewandel. Kolossense 2 vers 6 sê vir ons, soos julle dan Christus Jesus die Here aangeneem het, wandel so in hom, gewortel en opgebou in hom en bevestig in die geloof, soos julle geleer is, terwyl julle daarin oorvloedig is in danksegging. Henog het met God gewandel, daar moes 'n ontmoeting plaasgevind het, al die mense om hom het gesien, Henog wandel met die Here, hy was gewortel en opgebou in die geloof, soveel so dat die Here vir Henog weggeneem het. En ek het so 'n bietjie gaan ondersoek instel, wat beteken hierdie ding van om te wandel met die Here? Dit beteken 'n paar dinge. Ons gaan nie te lank stil staan by elke gedagte nie, maar wat beteken dit om te wandel met die Here? En die eerste gedagte, ek wandel in 'n nuwe verhouding. Eers was die duiwel my vader, eers het ek die begeertes van my vader gedoen, nou is God my vader deur Jesus Christus, sy gees woon in my, en die Bybel sê vir my in Romeine 6 vers 1. Wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly dat die genade meer kan word? Nee, stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe, bly voortlewe? Of weet julle nie dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is saam met hom begrawe deur die doop, in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is, deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Die dag wanneer die Here my siel kom red, wanneer die Here geestelike lewe kom bring, dan kom daar 'n nuwe verhouding. Ek is nie meer gehoorsaam en slaafs gehoorsaam aan my vader die duiwel nie. Ek het nie meer 'n begeerte om op die weg van sonde en ongeregtigheid te wandel nie. Daar is 'n nuwe verhouding, daar is 'n nuwe begeerte, daar is 'n nuwe uitkyk op die lewe. En dit is alles moontlik gemaak, en die Bybel sê, sodat ons in 'n nuwe lewe kan wandel. Eens was ons duisternis, nou is ons lig in die Here. Die tweede gedagte, ek wandel deur die Gees. Wat beteken dit, vriende? Eenvoudig, die Bybel sê, sodat die reg van die wet vervul kan word in ons, wat nie na die vlees wandel nie, maar na die Gees. Romeine 5 vers 16, maar ek sê, wandel deur die Gees, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie. Die Heilige Gees is God se Gees, die Gees van wysheid, die Gees van insig, die Gees van genade, die Gees wat ons lei deur die waarheid van die woord. Nou staan ons in die môre op en ons dink nie, hoe gaan ek my lewe inrig om myself te verheerlik nie, maar o God, deur u Gees stel my in staat om deur u Gees te wandel en gehoorsaam te wees aan u. Ek wandel, vriende, in die volgende plek, welvoeglik. Die Bybel sê van ons in Romeine 13:13, laat ons welvoeglik wandel soos in die dag. En dan vra mense my, wat beteken welvoeglik? Die Bybel verduidelik vir ons die teenpool van welvoeglik, wat dit nie is nie. Moenie wandel in brassery en dronkenskap nie. Moenie in ontig en ongebondenheid wandel nie, nie in twis en nydigheid nie. So welvoeglik beteken om net die teenoorgestelde te leef as wat ek op 'n stadium geleef het. Nou brassery is nou nie as jy daai ekstra stukkie vet van daai skaapbout eet nie. En jy voel maar Jesus, my maag ekstra vol nie. Dis nie brassery nie. As jy die definisie van brassery gaan bekyk, en ek gaan nie daaroor preek nou nie, sal jy agterkom wat gebeur het in daardie tempels van daardie tyd. Die seks, drank en kos was eintlik by die afgode tempel, was dit van die belangrikste dinge, en die mense hulle self geëet dat hulle siek geword het. Dat hulle opgebring het. En dat hulle aangegaan met hierdie boosheid van hulle as aanbidding van hierdie God wat hulle in oorvloed lyk my geseën het. Die Bybel praat van wanneer ons vrygemaak is deur die Here, dan lewe ons nie in hierdie lewe nie. Ons lewe nie in 'n lewe van dronkenskap nie. In ontig, ongebondenheid, twis en nydigheid nie. Wat hoor jou bure van jou? Wat hoor jou man en vrou van jou? Kan hulle sien jy wandel welvoeglik voor die Here? Die volgende gedagte, ek wandel deur die geloof. 2 Korintiërs 5 vers 7, want ons wandel deur geloof en nie deur aanskoue nie. Wie het gesien die Here het jou sonde vergewe? Sê vir my. Niemand nie. Wie het gesien hy het opgestaan uit die dood? Niemand nie. Wie het gesien hy vaar op na die hemel? Niemand nie. Maar ons glo dit, want God sê so. En ons glo hierdie waarheid van God se woord, omdat die Here self verklaar in sy woord, dat hy nie kan lieg nie. Geloof is deel van ons daaglikse wandel, en die Bybel sê ons geloof sal oorgaan in aanskoue.
Die Bybel leer vir ons verder, ek wandel in goeie werke. Efesiërs 2 vers 10, want ons is sy maaksels, geskape in Christus Jesus tot goeie werke, wat God voorberei het, sodat ons daarin kan wandel. Goeie werke kom nie af en toe in my lewe na vore nie. Dis daagliks deel van my lewe, sodat ek daarin kan wandel. Ek wandel in goeie werke. Sê vir my, wil jy elke dag in goeie werke wandel? Party dae wil jy jou moue oprol en 'n paar ouens uitsorteer. Dan dink jy by jouself, man, luister, ek net so 'n paar minute weer ongered kan wees, dan sort ek hierdie ou vinnig uit. Die Here sê nee, wandel in goeie werke. Wandel in hierdie goeie werke. Ek sê vir Calvin hierdie week, hoe vinnig 'n mens kan struikel met jou woorde, met jou gedagtes, met jou dade. Daarom daagliks, Here, help my om te wandel in goeie werke, dat ander Jesus in my lewe kan sien. Die volgende ding, ek wandel in liefde. Hierdie liefde is nie eros liefde nie. Dis nie die sensuele nie. Dis nie die Hollywood liefde nie. Waar ek my buurvrou lief het en ek het almal lief behalwe my vrou en my kinders. En ek het almal lief behalwe die kinders van God en ek het almal lief behalwe, en u kan self die blanko gedeelte invul. Hierdie liefde is baie duidelik, Efesiërs 5 vers 1. Wees dan navolgers van God soos geliefde kinders en wandel in liefde, soos Christus ons ook lief gehad het en hom vir ons oorgegee het as 'n gawe en 'n offer aan God tot 'n lieflike gier. Onthou jy die boodskap oor liefde? Liefde het altyd werkwoorde. Die liefde is lankmoedig. Die liefde is sagmoedig. Die liefde is nie bly saam met die ongeregtigheid nie, maar bly saam met die waarheid. Die liefde verdra alles, hoop alles, glo alles. Jy het al gedink as u vrou so gaan lief hê, wat 'n blom jy in die huis gaan hê. En wat 'n ridder die vrou in die huis gaan hê. Maar ons liefde is voorwaardelik. As jy, sal ek. As jy nie, blaas ek my wange op, trek my kuit op 'n knop, en ek gaan vir jou wys hoe lank ek vir jou kan kwaad wees. Stilstype, zip die mond toe. OK. Behalwe as jy nou by Burger King stop, dan word gevra, wat wil jy eet? Nee, die hele gedagte man net. Wandel in liefde. Liefde is om opofferend lief te hê. Al kry jy nie altyd liefde terug nie. Die volgende ene, ek wandel in wysheid. Kolossense 4 vers 5, wandel in wysheid teenoor die wat buite is en koop die tyd uit. Met ander woorde, ek moet nou vir almal vertel wat se kennis ek opgedoen het en hoe slim ek is en ek is geleerd in hierdie ding. Nee. Wandel in wysheid bedoel, die Bybel bedoel eenvoudig goddelike wysheid. Hoe God al deur sy woord my met wysheid en kennis bekragtig het, sodat ek in sekere situasies sekere antwoorde kan gee wat God kan verheerlik. Dis die wysheid wat ons in moet wandel, sodat die Here vir ons genade kan gee. En die grootste wysheid wat die Here jou kan gee, is om die tyd uit te koop, want die dae is boos. Ek wandel in waarheid, vriende. Belangrik, 2 Johannes 1 vers 4 sê, ek was baie bly dat ek van u kinders gevind het wat in die waarheid wandel, soos ons 'n gebod van die Vader ontvang het. Om in die waarheid te wandel beteken elke dag die waarheid te doen, dit te gehoorsaam, te luister na die waarheid uit God se woord. Wat sê die Here vir sy disippels? Hy sê, Vader, heilig hulle in u waarheid. U woord is die waarheid. Dis vir my interessant dat mense sê hulle behoort aan die Here, hulle lees nie die Bybel nie. Dan vra ek vir myself, hoe werk dit? Hoe is dit dat jy sê jy behoort aan die Here, maar jy lees nie sy woord nie, jy luister nie wat God sê nie? Belangrik dat ons hierdie waarheid sal raak sien. Vanmôre, die dagstukkie wat ek gelees het van Spurgeon, miskien het van u dit ook gelees, gaan oor Christus wat in die tuin van Getsemane bloed gesweet het. En hy vertel van hierdie intense stryd wat die Here gehad het, toe hy hierdie beker van sonde sien, wat hy moes ledig, en die vraag wat hy mee afgesluit het ek en jy al ten bloede toe weerstand gebied in ons stryd teen sonde. En ons moet in skaamte sê, nee Here. Dis die waarheid van God se woord, die vraag wat aan ons kant toe kom. Soos Christus sy sweet bloed geword het, en hy ten bloede toe weerstand gebied het, en die einde van die dag hierdie beker wat God hom gegee het om te drink geledig het, is ons besig om so weerstand te bied in ons stryd teen die sonde. Die laaste ene, ek wandel volgens die woord. Einde kom alles op hierdie een groot saak neer, 2 Johannes 1 vers 6, en dit is die liefde, dat ons wandel volgens sy gebooie. Dit is die gebod soos julle van die begin af gehoor het, dat julle daarin
moet wandel. Op Johannes 14 vers 15, as julle my lief het, bewaar my gebooie. Wie my gebooie het, en die bewaar, dit is hy wat my lief het. En wie my lief het, hom sal my Vader lief hê. En ek sal hom lief hê en my aan hom openbaar. Ek vra u, wandel u volgens die waarheid van God se woord. Dit is wat beteken om te wandel met God. Ek dink dit was eie aan Henog se lewe. Ek dink dit was deel van Henog se lewe. Ek dink daarom het Henog die getuienis ontvang, dat hy God behaag het. Want sy lewe was gekenmerk deur 'n lewe, waar hy absoluut in 'n nuwe verhouding gewandel het. Gewandel het deur die Gees, welvoeglik, deur die geloof, in goeie werke, in liefde, in wysheid, in waarheid, en volgens die woord. En nou die laaste gedagte waarmee ek wil afsluit. Wat is die uiteinde van 'n persoon wat met God wandel? U sien, ons lewe nie net vir die Here op hierdie aarde, en dan is alles verby nie. Paulus sê in 1 Korintiërs 15, as ons net op Christus gehoop het vir hierdie lewe, dan is ons wat staan daar? Die ellendigste van alle mense. Luister, as ons nie die hoop gehad het van die hemel nie, dan het ons vir niks gelewe op aarde nie. Dan is dit doellose oefening om aan die Here te behoort. Die uiteinde van Henog se lewe is dat God hom weggeneem het. Nou moet jy nie daar sit en duim vashou en sê, ek hoop, ek gaan lewe tot by die wegraping. Ek wil nie doodgaan nie. Ek dink jy gaan lank hoop. Want die kans is baie min. Of baie groot, ek weet nie, ek is nie 'n profeet nie, kan nie sê nie. Maar een ding wat ek weet is dat daar is te veel mense wat mislei word met die gedagte van, luister, die Here gaan in hierdie paar jaar kom. Ek hoor dit nou al van toe ek 'n seentjie was van 4. Ek is nou al amper 60, né? Ok, ek voel so, maar in elk geval. Amper 55. En baie mense het al die geloof verloor, want hulle sê, ek wil net nie doodgaan nie, ek wil van my wegraping gaan, en die dominee het gesê, oor 10 jaar gaan die Here kom. Of oor 8 jaar gaan die Here kom, en hierdie smaarkaart wat gekom het, en hierdie reiskorreltjie wat in die hand plant, dis alles tekens van die tyd, en die Here gaan kom, nog voor ek 30 is. En hulle word 30, en hulle word 40, en hulle word 70, en hulle kom by die doodsjordaan, en hulle sê, waar's God? Waar's God in hierdie hele storie? Luister, ek weet nie hoe God jou gaan wegneem en my gaan wegneem nie. Maar ek dink die kans is baie goed dat ons deur die dood gaan wegneem. Nou vra ek jou, wat is jou hoop? As jy vanmôre soos Napoleon wat sê, ek gaan na die aarde toe, en die wurms gaan hierdie liggaam opvreet, of gaan jy soos 'n Job sê, ek gaan hom in sy heerlikheid aanskou? Gaan jy soos 'n Henog, weet jy gaan by die Here in sy heerlikheid wees? Kom, ek gaan u bemoedig. Henog soos 'n Elias lewend weggeneem, die kans dat u en ek lewend weggeneem gaan word is 0. Of kom ons sê 1%. Kom ons gee 1%. Maar hoor wat sê die Bybel. Almal, of hulle deur die wegraping weggeneem gaan word, en of hulle deur die dood weggeneem gaan word, almal het een en dieselfde hoop. En wat is hierdie hoop? Kom ek lees vir u. Laat julle hart nie ontsteld word nie, glo in God, glo ek in my, in die huis van my Vader is daar baie wonings. As dit nie so was nie, sou ek dit vir julle gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek gegaan en vir julle plek berei het, kom ek weer en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan weet waar ek is. Sê gou vir my, is die disippels weggeneem lewendig? 11 van die 12 het as martelare gesterf, of 10 van die 12 sê hulle, het as martelare gesterwe, wrede dood gesterwe. Augustinus het gesterwe, Johannes Calvin het gesterwe, Martin Luther het gesterwe, R.C. Sproul het gesterwe, maar hulle hoop was almal dieselfde. Hy het gegaan om vir ons plek te berei. En as hy gegaan het, sê hy, sal hy weer kom om ons te kom haal. En as ons kom haal deur die dood, dan is ons veilig by hom in sy heerlikheid. Wat sê die Here vir die rower aan die kruis? Onthou u nog? Vandag sal jy saam met my in die hel wees. Daar's baie mense wat sê Christus het na sy sterwe hel toe gegaan. Hy sê vir die rower aan die kruis, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. As jy sterwe op hierdie aarde, as jy God se kind is, as jy gered is uit genade, as jy gewandel het met die Here, is jou uiteinde die heerlikheid van die Here, soos hy vir sy kinders gaan voorberei. Iets wat ek en jy nie verdien nie, wat ons uit genade sal ontvang. 2 Korintiërs 5 vers 1 en 2. Hoor wat sê Paulus, want ons weet. Hy praat hier van 'n sekerheid. Ons hoef nie te twyfel daaroor nie. U twyfel seker nie, ek staan vanmôre voor u nie, né? Ek is nie 'n spook nie.
Ek sal nou vir u wys as ek koffie drink, dit gaan nie deurval nie. So ons is seker van die feit, ons weet. Gerard Beke staan voor ons, hy preek vir ons, ek sien vir Jannie, ek sien vir oom Renier, ek sien verskillende van julle. Ons weet ons is hier, ons weet ons hoor die woord, ons weet wie ons is. En Paulus kom in dieselfde gedagte, hy gee 'n sekerheidsbeginsel deur. Hy sê, ons weet dat as ons aardse tentwoning, hierdie liggaam, afgebreek word, as hierdie liggaam begin swakker word en ons sterwe, het ons 'n gebou van God, 'n huis nie met hande gemaak nie, ewig in die hemele. Want om hierdie rede sug ons ook, en verlang met ons woning uit die hemel oorkleed te word. Vriende, ons het baie voorregte in Suid-Afrika. En gister, terwyl ek so 'n bietjie kyk na die golf wat hulle speel op een van hierdie golflandgoed, die dink ek by myself, ek verstaan waarom baie mense nie 'n gedagte skenk aan die hemel nie. Want hulle het alles op aarde. En daarom wil ek vir jou vra dat, wanneer stryd oor jou pad kom, wanneer verdrukking oor jou pad kom, wanneer moeite en siekte oor jou pad kom, dat jy op hierdie punt sal kom wat die apostel Paulus sê, ten spyte van alles weet ek, as hierdie liggaam by die graf uitkom, by die doodsjordaan uitkom, het ek 'n gebou van God wat vir my wag. En ek gaan met hierdie woning uit die hemel oorkleed word. Dis die hoop, dis die sekerheid wat kinders van God het. Daar is nie na die dood vir 'n kind van God 'n vagevuur nie. Daar is nie 'n sieleslaap soos baie mense sê nie. Daar is nie een of ander iets na die dood nie. Dis sterf op aarde, oë oop in die heerlikheid. En ek wil vir u sê, ek dink die eerste miljoen jaar gaan ons net sê, wow, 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 dat God my kom red het, om my hierdie heerlikheid te laat sien, en bo alles vir hom, op sy troon, wat as koning sal regeer. Ek sluit af 1 Johannes 3 vers 1 en 2. Kyk wat 'n groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem kan word. Dis God se liefde aan jou bewys, dat jy sy kind genoem kan word. Om hierdie rede ken die wêreld ons nie, omdat dit hom nie geken het. Die geliefdes, nou is ons kinders van God, en dit is nog nie geopenbaar dat ons sal wees nie. Maar ons weet dat ons, as hy verskyn, aan hom gelyk sal wees, omdat ons hom sal sien, soos hy is. Vriende, ek het hier op my notas geskryf, vir die eerste keer, sal ons verstaan, wie God in sy heerlikheid werklik is. Vir die eerste keer sal ons verstaan wat sondeloosheid is, wat volmaaktheid is, wat geen pyn, geen smart, geen droefheid is nie. Die eerste keer in ons lewe sal ons verstaan wat dit is om nie in die môre op te staan en te worstel met die stryd waarmee ons elke dag worstel nie. Dit is die hoop van elke kind van die Here. Daarom wil ek vanmôre se boodskap afsluit deur u hierdie vraag te vra: leef u net of wandel u met God? Wat is daar dat u vashou op hierdie aarde? Wat is daar vir u belangriker as u siel? Wat is daar belangriker as hierdie heerlikheid wat vir ons wag? Is jy dan so dwaas om die paar jaar van sonde en genot op aarde te verruil vir 'n ewigheid sonder God? U en ek weet dat sonde nie gee wat dit beloof nie. Ons weet hoeveel smart ons en hoeveel droefheid ons deur sonde al beleef het. As jy daar by die hospitaalbed staan en die man sterf van lewersirose, omdat hy jare lank deur die vyand vasgevang was in hierdie sonde van dronkenskap. Of mense wat sterf van een of ander siekte weens sonde in hulle lewe. Mense wat deur baie hartseer en pyn gaan weens sonde. Dan wil ek vanmôre vir jou vra, het Christus jou al nuut kom maak? As jy vanmôre sê nee, ek is nog vasgevang in my sonde, roep om genade. As hierdie genade jou deel word, as die Here jou red, hy sê hy het gekom om te soek en te red die wat verlore is, dan is daar 'n nuwe wandel wat plaasvind, 'n nuwe verhouding, 'n nuwe lewe. En dan die vooruitsig, die hoop om ewig by die Here te wees. Terwyl ons gaan bid, vra ek u dat u hierdie vraag voor God sal beantwoord. Leef jy net? Is jy besig om te oorleef? Is jy besig om te veg vir oorlewing? Of word jou lewe gekenmerk deur 'n wandel met God elke dag? Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir die geslagregister in Genesis 5. Die geslagregister wys vir ons daarop dat u nie 'n God is wat kan lieg nie. As u sê, dan doen u wat u sê.
U sê in U woord, as ons sterwe sonder U, sal ons die ewige hel beerwe. En ons kan seker wees, dit sal so wees. Maar ook beloof U aan ons die ewige heerlikheid, vir ons wat vrygekoop is deur die bloed van die lam. En al hoe ons kan weet, is ons roep om genade. As daar 'n nuwe lewe in ons na vore kom, 'n nuwe wandel, 'n nuwe aptyt, 'n nuwe begeerte, en dit na die Here God self. En dankie Here dat ons lewe nie sal eindig soos Napoleon se lewe, 'n hopelose uitspraak van my liggaam gaan na die grond en na die aarde en die wurms gaan dit opeet nie. Vir die kind van God is daar die hoop van Job, en die hoop van die apostel Paulus, en die hoop van die apostel Petrus en menigte andere, en Johannes wat die heerlikheid gesien het, dat ons U sal sien in U heerlikheid. Daarom wil ek vir U vra, Here, help ons, dat ons nie so sal lewe, dat ons sal vergeet, daar is iets beter wat vir ons wag nie. Dat ons nie so vasgevang sal wees op hierdie aarde, en die lewe op aarde, en die dinge wat gebeur nie, maar dat ons die dinge sal bedink daarbo, die dinge sal soek daarbo. En ag Here, dat ons eendag by U, in U heerlikheid, die mooiste sal ontvang, loon sal ontvang, en Here, U lof sal besing vir tyd en ewigheid. Dis die gebed van my hart, Here, en ek bid dat U dit in ons sal werk deur U Gees, tot verheerliking van U naam, en tot uitbreiding van U koninkryk. Amen.